Vir my het die liedjie Slypskool kom afrond en vir my 'n tweede kans gegee om weer te vat aan my droom. Is 'n droom wat ek neergesit het, is 'n droom wat ek nooit gedink het sou so ver kom nie. En ek weet daar's nog 'n ver pad of 'n lang pad, maar en dit my hoop kom gee, weet, dat ook die wil kom as die tweede kans kom, weet, en dis vir my nice. En die tweede kans het gekom, en het nie net gekom nie, dit gekom met mense wat ondervinding het in die bedryf, mense wat regtig agter jou staan en vir jou wys hoe word die ding gedoen. En dit is vir my belangrik, dit is vir my awesome, en is nie net vir my oor musiekie, maar dit voel vir my amper half of ek 'n tweede kans gekry het in lewe, in droom. Elke dag.